Goeiemôre vriende. Baie welkom vir elkeen van julle wat volgende is. Dit is 'n groot voorreg om elkeen van julle hier te hê. Ek het eintlik baie min mense verwag na gister se bazaar, want ek dink die klomp van julle wat se lywe bietjie seer is dit nie? En ek het gedink vanoggend slaap almal bietjie laat en so word ons verras. Dit is so wonderlik om na 'n bazaardag wat ons almal hard gewerk het, nog steeds so baie mense saam te wees. Baie dankie en baie welkom vir elkeen van julle. En as hier vanoggend besoekers by ons is, wil ons vir elke besoeker wat hier is, sê welkom hierso in onder is 'n vuur. Mag dit vir julle lekker wees, mag dit 'n voorreg wees om so saam te wees. Die Here se kerk is groter as een gemeente, dis reg oor die wêreld. En in die afgelope tyd raak ons al hoe meer bewus dat daar 15.000 Christene of 85.000 Christene in Israel is, 15.000 bekeerde Jode. En daar's Christene in Iran, en daar's Christene in Rusland, en Christene in Oekraïne. En dis alles een familie, die Here se kerk. Groot voorreg om saam te wees. As daar nuwe intrekkers is, baie welkom by ons. Ons vra dat julle asseblief die nuwe intrekkerboek af voorvoltooi en ons sal graag op 'n stadium by julle wil uitkom. Vriende, dis regtig lekker om saam te wees en gister was so 'n wonderlike dag gewees met die bazaar. Ons wil dit nie vooruitloop nie, maar ons is nog besig om 'n paar somme te maak, maar op die oomblik lyk dit of ons baie naby aan R500.000 wins kan kom vir die bazaar. So alle eer aan die Here daarvoor. Ja. Ons sal later in die week, sodra alles gerekonsilieer is, die geldspan het gistermiddag hier gesit tot laatmiddag en alles deurgewerk en alles gerekonsilieer. Groot werk wat die span gedoen het ook. En ons sal net seker maak dat al die uitvoer, daar's sekere groot uitgawes by 'n bazaar. Ons koop vleis aan en ons verkoop die vleis en ons moet die vleis se netto aankoopware weer terugbetaal. So daar's sulke groot uitgawes, daar's koeldrank alles. Ons het dit in ag probeer neem, maar ons sê binnekort vir julle wat is die presiese bedrag. Maar vriende, dis net ongelooflik in vandag se tyd om so baie geld sommer net te kry. En nie net te kry nie, maar so 'n heerlike dag saam met dit te hê. Dit was so lekker geweest. Die kindertuin was fantasties hierdie jaar. Dis regtig, ek moet die ouens by die kindertuin gelukwens daarmee. En elke stalletjie, ek kry boodskappe heelpad wat sê baie dankie. Sê vir almal dit was goed georganiseer. Sê vir almal die ding het glad geloop. En as daar foutjies was, dan gaan ons volgende jaar hard werk daaraan. Maar baie dankie vir elkeen van julle wat so hard gewerk het. Vriende, dit is ons is nou ook lydenstyd. So ons is in die lydenstyd en ons is besig met die laaste paar weke voor die Paasnaweek. Vanoggend kyk ons na Maria en Johannes. Ons volg die spore van Jesus en ons kyk na mense wat daar by die kruis by was. Vanoggend Johannes en Maria en ook die ander 3 vroue. En dan volgende Sondag gaan Dominee Anton gesels oor Palmsondag en die skare wat daar by die ingang van Jerusalem was. En op Goeie Vrydag gaan Dominee Michiel gesels oor die soldate by die kruis en op Opstandingssondag vier ons die opstanding van die Here en dis die hoogtepunt altyd van die Paastyd. Ons is ook besig met die stasies van die kruis om dit gereed te maak. Julle sal sien daar's ook ons het daai stilhou plekke langs die kruis van daai maandag tot die woensdag. Dit is volgende maandag. Is daar al daai stasies hier by die kruis elke dag van 9:00 die oggend af tot 7:30 in die aand. En op enige tyd deur die dag kan jy kom en net bietjie kom stil word. En die gedagtes van hierdie stasie van die kruis of hierdie stilhou plekke is nie dat mens gou kom en deur alles gaan nie. Die idee is dat mens kom en kom vertoef, kom stil raak en net sommer met die Here kom gesels, so dit wat jy by daai stilhou plek sien. So die ideaal is eintlik om alleen daardeur te gaan. Dalk nog saam met jou huweliksmaat of saam met jou kind. Maar dit werk nie as groepe mense dit doen nie. Dan kom hy stilte nie tot sy reg nie. So ons vra mooi, kom ons doen dit so dat as elkeen so 'n bietjie tyd met die Here spandeer in daai maandag tot woensdag as ons hier saamkom. Dankie vir almal wat daaraan werk. Dan die laaste afkondiging net is Paasnaweek is ook om die draai en ons nooi julle sommer nou al uit. Ons het 2 dienste, Goeie Vrydag, 8:00 en 10:00 en op Opstandingssondag het ons 6:00 diens by die begrafplaas en 9:00 opstandingsfees ook hier in die kerk. Vriende, as ons vanoggend hierdie kers aansteek, dan is dit om te onthou dat die Here by ons is en dat die lig wat in die wêreld gekom het nooit uitgedoof sal word nie. Die drie-enige God, Vader, Seun, Heilige Gees is deur sy Gees by ons en
As ek vanoggend hierdie kersies aansteek, so lekker om te onthou dat die Here ook vanoggend in Israel is, dat hy in Iran is, dat hy in Oekraïne is, dat hy in Rusland is, dat hy oral is waar mense is en dat hy oral teenwoordig is, dieselfde groot God van alle tye. Is dit nie lekker om vanoggend ook sommer net dit te onthou nie? En as ons die kersies aansteek vanoggend, dan dink ons aan François wat vanmiddag hulle pa afskeidsdiens het hier in die kerk, van mense wat rou, mense wat iemand verloor het. Ons dink aan almal wat siek is, dink aan almal wat eensaam is, alleen is, en wat op hierdie stadium sommer net smag na die Here se bywees by hulle. En vanoggend sê ons, maar die Here is by ons. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie dat ons vanoggend hier kan saamkom as gemeente. Gister was ons op 'n feestelike manier saam, ons het hard gewerk. Here, ons het regtig die dag geniet. Het vir ons bederf met so 'n mooi dag, so baie mense met so 'n mooi gesindheid en 'n lekker atmosfeer. Dankie dat ons ook by U leer om fees te vier. Dat die Bybel vir ons so aanmoedig om fees te vier. Dankie dat ons dit ook gister kon doen. Here, vandag is ons hier saam om te kom dankie sê. En om nie net dankie te sê vir gister nie net dankie te sê vir dit wat U elke dag vir ons gee nie, maar ook dankie te sê dat U self, U lewe vir ons gegee het. En ons wil dit kom vier, ons wil dit herdenk. Ons wil volgens sommer net kom dankie sê. En ons vra Here dat U volgens aan elkeen van ons raak, dat U elke persoon in hierdie gebou volgens ook sal aanraak en elkeen wat na die video kyk, dat U in ons harte sal werk en dat daar net ietsie met ons sal gebeur, dat ons iewers in hierdie erediens vir U sal ontmoet, in die sang of in die woordverkondiging of sommer net in die saamwees, wil U aan ons kom raak, in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons gaan die kort videoetjie kyk van die bazaar van gister, 'n klompie foto's, Marisa het vir ons baie foto's geneem, ek het net 'n klompie uitgehaal. Ons kyk so vinnig hierdie bazaar videoetjie en daarna gaan ek ietsie sê oor die bazaar en dan gaan ons saam sing en die Here groot maak vir sy seun ook gister.
Vriende, ons hart is volgens sommer net vol lof. Dis net wonderlik en groot en ons wil net vir die Here dankie sê. En daarom gaan ons volgens sommer 3 dankie sê liedjies sing en dit is ons as gemeente se dankie sê se lof vir die Here. Kom ons staan en ons sing U goedheid Heer en dan sê ons daar's geen grens aan U guns en genade en U goedertierenheid oortref alles. Kom ons staan en ons sing dit vir die Here. Vriende, ons gaan die Here dien met ons dankoffers en terwyl ons besig is, kan die rooi trein kinders so lank vorentoe kom. Kom ons sê vir die Here baie dankie.
Baie dankie vir ons dienswerkers. Vriende, kyk hierdie mooi skildery voor, né? Rianda het dit gekry by 'n vriendin of geleen. Kyk hoe mooi is dit, né? Dis Johannes en Maria by die kruis van Jesus. Ons kan nie daar is die kruis en hier sien ons Johannes en Maria oor wie volgens die erediens gaan. Nou ja, ek wil vanoggend bietjie vir julle maatjies gou 'n storieetjie vertel. Anton, dankie. Goed, julle, welkom vir almal. Het julle die bazaar geniet gister? Was dit lekker? Lekker? Het julle lekker gespring en gespeel? Sweets geëet? Groente geëet? Nee. Goed, dis so lekker om julle vanoggend hier te hê. Ek wil gou vir julle 'n baie kort storieetjie vertel en ek het 'n prentjie daar op die skerm wat ek vir julle wys. Daar's 2 huise, né? En in daai huis aan die linkerkant is daar so 'n klein seentjie. Hy bly in 'n goeie huis. Sy pappa en sy mamma glo in die Here. En hy is nog klein, maar hy glo saam met hulle in die Here. Hulle is goeie mense. In die huis langsaan bly daar mense wat nie goed is nie. Die huis lyk dieselfde aan die buitekant, maar dit gaan nie goed in daai huis nie. Daai seentjie van hulle is 'n boelie. Hy maak die ander kinders by die skool seer, hy knyp hulle, hy trip hulle. Hy is nie 'n lekker seentjie om in die klas te hê nie. En sy pappa en sy mamma is ook so, né? Hulle is bad mense. Nou daai huis aan die linkerkant waar die goeie mense bly. Elke dag laat die Here die son opkom oor daai gesin. Elke oggend kom die son op en hulle leef elke dag in die Here se sonlig. En party daar reën dit en die Here stuur vir hulle reën. Glo julle dit? Nou ja, die moeilike vraag is, daai mense aan die regterkant, daai slegte mense, wie gee vir hulle sonskyn? Die Here gee vir sy kinders sonskyn, maar wie gee vir die slegte mense sonskyn? Die duiwel. Ja, baie groot mense is nie ook so. Wie wil nog sê? Wie wil sê? Wie se sonlig skyn oor hulle? Wie wil sê? Iemand? Weet julle wat? Daar's net een son. Dis die Here se son. Dis die son wat hy gemaak het, né? En dit voel baie keer vir ons dat dis die duiwel wat sorg vir sy kinders, maar dis nie so nie. Die Here laat elke oggend sy son opkom boor albei daai huise, die goeie huis en die slegte huis. En as die Here reën gee soos wat hy donderdag gegee het, dan laat hy dit reën op die goeie huise en hy laat dit reën op die slegte huise. Die Here sê hy sorg vir almal, al is mense sleg. Kyk hierdie versie. Dan die Margaret wys ons daai versie. Kyk daar staan, hy laat sy son opkom oor slegtes en goeies. En hy laat reën oor mense wat reg doen en mense wat verkeerd doen. Weet julle, die Here is so groot dat hy sien net goed vir die goeie mense nie. Hy is ook goed vir die slegte mense. Hulle weet dit net nie. En dis wat ons vir hulle moet vertel. Ons moet vir mense altyd vertel en sê, weet julle wat, hierdie sonnetjie wat opgekom het oor julle, en hierdie reentjie en die kos op die tafel, dis die Here wat vir julle sorg, al ken julle hom nog nie. Maatjies, dis wonderlike nuus. Ek het 'n liedjie saamgebring en ek wil hê julle moet saam met my hierdie liedjie sing. En hierdie liedjie is eenvoudig. Ons luister die eerste vers, groot mense, oupas en oumas, julle moet saam sing, né? Ons luister almal die eerste versie. En as oom Carolus sê, nou sing ons saam, dan sing ons dit, dan sê ons, God is so goed, en ons wys dit, God is so goed, né? En dan luister ons die Engelse versie, en dan sing ons die Engelse versie, en dan sê ons, God is so good. Okay, gaan julle staan, want oupa en ouma wil julle sien as julle sing. Staan julle. God is so goed. God is so goed. God is so goed. Hy is so goed vir my. Kom aan, sing julle dit nou. God is so goed. God is so goed. God is so goed. Hy is so goed vir my. Kom ons hoor hoe klink dit in Engels. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me.
Kom ons maak oogies toe. Here, baie dankie dat U so goed is vir ons. U was gister goed vir ons en U is elke dag goed vir ons. As ons kos het om te eet en as ons vanaand 'n bed het om in te slaap, Here, en as ons 'n huis het om in te bly en as ons maatjies by die skool het, Here, dan wil ons vandag net sê, U is vir ons baie goed en ons sê dankie Here, dankie Jesus, dankie Vader vir wat U vir ons doen. Amen. Dankie, julle kan na julle rooi klein klassies toe gaan, hoor. Goed vriende, ons gaan voort, die kinders gaan nou aan hulle lessies aan en dit is so lekker, daar is so baie leiers hierdie jaar wat help. Daar's regtig 'n ongelooflike klomp ouens betrokke by die jeug hierdie jaar. Ons is opgewonde daaroor. Ons is op die lydenspad. Ek lees vir julle 'n stukkie en dan gaan ons, terwyl ons so sit, gaan ons 'n lied sing. Ons gaan nie nou weer staan nie, vir al twee liedere wat ons gaan sing, gaan ons net so bly sit. Kom ek lees vir julle 'n stukkie. Christus het vir net een rede aarde toe gekom, om sy lewe te gee as 'n losprys vir almal van ons. Hy het homself geoffer om aan ons 'n tweede kans te gee. Hy sou enige iets gedoen het om dit reg te kry, en hy het na die kruis gegaan waar die mense se uiterste wanhoop God se oneindige genade ontmoet het. En op daardie oomblik, toe God se wonderlike geskenk gereed was, het Christus vir die wêreld gewys wat sy geskenk gekos het. Is dit nie mooi nie? Terwyl ons sit, sing ons hierdie lied wat sê, meer as ooit. God aan 'n kruis, die toppunt van kreatiewe medelee, die skepper wat gekruisig word vir die skepping, God wat die mens eens en vir altyd oortuig dat hy enige iets sal gee, enige prys sal betaal om sy kinders te red. Hy kon tou opgegooi het, hy kon die rug gedraai het en weggeloop het van die verskriklike gemors wat die wêreld geword het, maar hy het nie. God het nie opgegee nie. En toe mense hande die goddelike hande aan die kruis vasgespijker het, was dit nie die soldate wat sy hande vasgehou het nie. Dit was God self wat hulle vasgehou het. Daardie selfde hande wat die oseane gevorm en die berge gebou het. Daardie selfde hande wat die dagbreek ontwerp en elke wolk geboetseer het.
daardie selfde hande wat 'n ongelooflike plan vir jou en vir my ontwerp het.
waardig, Jesus, Heer. In die donkerste nag het die lig gekom, en die dood is verslaan deur die lewe. Ek staan onbeskaamd, hier is ek vrygemaak. In die donkerste nag het die lig gekom, en die dood is verslaan deur die lewe. En ek staan onbeskaamd, hier is ek vrygemaak. In die donkerste nag het die lig gekom, en die dood is verslaan deur die lewe. En ek staan onbeskaamd, hier is ek vrygemaak. Op die berg van oorwinning staan ek nou hier, want niks kon die liefde keer. Hier voor die kruis lê ek alles neer, want niks vergelyk met die offer hier. U is waardig, Jesus, Heer. U is waardig, Jesus, Heer. Dit het alles begin met die liefde. U het die berg uitgeklim, die kruis op u skouers. U het my kruis gedra. Baie dankie, Caroline. Vriende, kom ons sluit die oë. Dit is so aangrypend. Kom ons sluit ons oë. Here, baie dankie dat ons ook op die berg van oorwinning kan staan. Dankie dat ons ook vandag saam met hierdie dansgroep kan sê dat U vir ons die oorwinning gegee. En ons hou vas aan hierdie oorwinning, ons wil dit leef elke oomblik. Here, ons bid dat U nou waar ons uit die Bybel lees, praat met ons en dat elkeen van ons vandag U woord sal hoor. In Jesus se naam. Amen. Vriende, ek lees vandag uit die 2020 vertaling Johannes 19. Johannes 19. Ons het in ons preekwerkgroep, ons het Dinsdae so 'n preekgroep waar ons bietjie saam sit en evalueer saam met Christo van der Merwe en ons leraars en ons praat oor die vorige week se diens en ons beplan saam in die diens wat kom en so. En toe sê ons dat die inligting, soos ons verder gaan op hierdie kruispad, raak die inligting oor elkeen van hierdie persone langs die kruis al hoe minder. So as jy agterkom die preek raak al hoe korter, dan is dit omdat die inligting in die Bybel al hoe minder raak oor elke persoon. En baie keer is dit 'n versie of twee, soos nou die dag het Barabbas, jy het 2 versies wat oor hom gaan. Maar vandag lees ons in Johannes 19 vanaf vers 23. Toe die soldate Jesus gekruisig het, het hulle sy boekleed geneem en dit in 4 dele verdeel, vir elke soldaat 'n deel, en so ook sy onderkleed. Maar die onderkleed was naadloos, van bo tot onder aaneengeweef. Hulle sê toe vir mekaar, laat ons dit nie skeer nie, maar loot wie dit moet kry, sodat die skrif vervul word wat sê, hulle het my bootklere onder mekaar gedeel en oor my klere het hulle die lot gewerp. Dit is wat die soldate toe gedoen het. By die kruis van Jesus het sy moeder en sy moeder se suster en Maria, die vrou van Klopas, en ook Maria Magdalena gestaan. Toe Jesus sy moeder sien, asook die disipel vir wie hy lief was, wat by haar staan, sê hy vir sy moeder, vrou, kyk, daar is jou seun. Daarna sê hy vir die disipel, kyk, daar is jou moeder. En van daardie oomblik af het die disipel haar in sy huis geneem. Ons lees dit sover, so mooi gedeelte in die Bybel, hartroerend. Ons gaan vandag sommer 'n bietjie gesels oor hierdie gedeelte. Ons tema vandag is, ons praat oor Martha en Maria, en die tema is 'n nuwe familie.
Ek dink dit sal die beste wees om ons tema vandag so te sê. Vriende, dit was Vrydagoggend gewees, die oggend van die kruisiging wat Jesus gekruisig is. Jesus is ongeveer 9:00 daardie oggend gekruisig. Aanvanklik was daar 'n klomp mense, skrifgeleerdes, fariseërs, ons het in die afgelope week oor hulle gepraat, mense wat uitgeroep het, kruisig hom, kruisig hom. Maar soos wat die dag aangeloop het, was daar al hoe minder mense. Die mense het begin huis toe gaan, onthou, dit was die tyd van die Paasfees gewees, hulle moes hulle paaslammetjies gaan slag, hulle moes die ongesuurde brode gaan bak, daar was klomp dinge om voor te berei by die huis, so geleidelik het die mense begin weggaan, en dit het al hoe leer geword rondom die kruis van Jesus. Die mense is huis toe, die disippels van Jesus het gevlug, hulle is nie by die kruis nie. En eintlik al wat ons uit die prentjie uitkry is, daar by die kruis is daar 'n groep soldate, en waarmee die soldate besig is, hulle is besig om te kyk of hulle voordat hierdie Paasfees begin dalk nog 'n winskoopie kan hê. Wie kan Jesus se kleed wat so baie werd is, wat sonder naad was, wie kan dit kry? En vir hulle is dit voordat hulle huis toe gaan nog net kans om eintlik 'n bargain te kry. Dis wat die soldate doen. Hier aan die kruis hang 3 mense, Jesus in die middel, 2 misdadigers aan die kante. En al mense wat ons van lees wat eintlik daar rond is 'n groepie van 5 mense, 4 vrouens en 1 man. 4 vrouens en Johannes. Ons lees van hierdie 4 vrouens dat een van hulle was Maria, Jesus se ma, en Maria se lewe was alles behalwe 'n lekker lewe. Ek bedoel, sy het swanger geraak met 'n babatjie wat sy nie gevra het om te hê nie. Sy was baie jonk, sy was nie getroud nie. Sy moes hierdie skande dra van vir almal probeer verduidelik wat het hier gebeur, dat dit van die Heilige Gees kom. En dan is sy in die tweede plek is sy nog 'n Nasarener. Nasaret was nie een van die plekkies waar mense graag wou gebly het nie. Dit was half 'n veragtelike plekkie gewees. Maar in die derde plek was sy nou op hierdie stadium van haar lewe waarskynlik 'n weduwee. Ons lees van vroeg in die evangelies af, lees ons nie meer van Josef nie. Ons lei af dat Josef baie vroeg dood is. En hier staan hierdie weduwee vrou by haar seun se kruis wat besig is om te sterf aan die kruis. Saam met haar is daar nog 3 ander vrouens. Ons lees dat Maria se suster was daar, ons lei af dat dit Salome was. Salome was Jakobus en Johannes se ma, die Zebedeus se vrou, né? Die seuns van die donder. Dit was, en dis hulle ma wat nou hier by haar is. Dis dieselfde vrou wat so klompie, wat 'n hele rukkie terug na Jesus toe gekom het en gesê het, Here, kan my 2 seuns, Johannes en Jakobus, eendag langs U sit in die koninkryk? Toe sê Jesus vir haar, nee, dis nie vir my gegee om te sê wie's waar in die koninkryk nie. En dan saam met hulle 2 is daar nog 'n ander vrou, en dit is Maria Magdalena. As jy The Chosen kyk, dan sien mens Maria Magdalena se rol so sterk en ook haar mooiheid, né? Maar Maria Magdalena was die vrou wat hierdie klomp demone in haar gehad het. Daar's 'n afleiding dat sy selfs 'n prostituut was. Ons weet dit nie, maar ons weet sy het hierdie demone gehad wat Jesus uitgedryf het. En haar hele lewe verder het sy vir Jesus gevolg. Sy staan ook by die kruis. En dan lees ons van die 4de vrou wat by die kruis was die vrou van Klopas. Ons weet nie wie Klopas is nie, ons weet niks van hierdie vrou nie, eintlik 'n gesiglose, naamlose vrou. En saam met hierdie 4 vrouens by die kruis is daar 1 man by, en dit is Johannes, die geliefde disipel. Die disipel waarvan daar geskryf word dat hy die een is vir wie Jesus liefgehad het. Johannes skryf so oor homself, dis so hy homself altyd beskryf. En nou staan hierdie 4 vrouens hierso in Johannes, en terwyl Jesus aan die kruis is, praat hy met Johannes, en hy praat met sy ma Maria, en dit is waar hierdie gedeeltetjie vandag inpas. En hy sê vir Johannes, hy sê eintlik vir sy ma, hy sê, daar's jou seun, en hy sê vir Johannes, daar is jou moeder. Nou dit is een van die kruiswoorde van Jesus gewees. Ons weet dat Jesus aan die kruis het hy 7 kruiswoorde gesê. Vriende, en dit is so belangrik om te onthou dat as Jesus hierdie kruiswoorde sê hy dit as 'n mens wat sterwend is. En daarom in Jesus se kruiswoorde sien ons iets van dit wat met alle mense gebeur wat sterf. Klomp jare terug het ek by 'n klas bygewoon van iemand wat gepraat het oor sterwensbegeleiding. En in sy sterwensbegeleiding werk hy met die 7 kruiswoorde van Jesus. Dis waarmee hy werk wanneer hy by mense is wat besig is om te sterf. Want sê hy, in Jesus se 7 kruiswoorde sien ons die 7 behoeftes van mense
wat besig is om te sterf. En as jy ooit by 'n sterfbed sou wees en jy sou die laaste persoon wees wat daar by is terwyl iemand sterf, onthou hierdie kruiswoorde en laat dit jou help om iemand te help. In die eerste plek sê Jesus, Vader, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die behoefte aan vergifnis. As daar iets is wat alle mense begeer, is dit om te sterf en te weet ek is vergewe. En is dit ook die behoefte van mense as hulle sterf om te weet dat my familie het my vergewe, my kind wat kwaad was het my vergewe, my vrou het my vergewe, wie ook al. En daarom sterwende mense wil eintlik altyd kontak hê vir oulaas en eintlik weet ek is vergewe. En dit is so belangrik om dit vir iemand te sê as hy sterf. Die tweede kruiswoord van Jesus sê hy, vandag, ek verseker jou, vandag is jy saam met in my die paradys. Vriende, en dit is die behoefte aan bestemming. Enige persoon wat sterf wil weet, waar is ek oor 'n rukkie van nou af? As daar iets is wat vir mense op hulle sterfbed kwel, is dit waar gaan ek my oë oopmaak? En hier in Jesus se kruiswoorde sien ons dat hy vir die persoon langs hom aan die kruis sê, jou bestemming is die paradys. Jy gaan saam met my na die paradys toe. En dan die derde kruiswoord is as hy vir Maria sê, Maria, daar's jou seun en Johannes, daar's jou ma. Die behoefte aan versorging. 3 weke gelede toe Gerard van Helstingen sterwend is sy grootste bekommernis is, sal my vrou okay wees? Sal Alta okay wees? Vriende, dis die behoefte van sterwende mense. Sterwende mense wil weet dat hierdie familielid van my vrou, my kinders, hulle sal okay wees. Hulle is versorg. Die vierde kruiswoord, my God, waarom het U my verlaat? Die behoefte aan nabyheid, né? Die behoefte om nie alleen te wees wanneer jy sterf nie. En agter hierdie behoefte sit die groter behoefte dat God by my moet wees. En so baie keer sterf mense en ons kan nie daar wees nie, want ons weet nie wanneer mense gaan sterf nie. As ons geweet het ons almal na die persoon toe gegaan wat sterf, maar ons weet nie altyd nie. Maar die lekker wete is dat God daar is, dat hy nie weggaan van mense af nie. Dat al sou hulle alleen daar in die ouer huis se kamertjie lê en sterf, dan is die Here by hulle. En daar's soveel beloftes van dit in die Bybel. Die 5de kruiswoord, ek is dors. Mense wat sterf het fisiese behoeftes, né? Mense is dors, mense is ongemaklik, mense het pyn, mense seer. Baie keer dan wil ons aan mense wat sterf, wil ons aan hulle vat en ons vryf hulle arm so en baie keer in die laaste fase dat mense sterf, is hulle vel baie gevoelig en seer. En dit is so belangrik as ons by sterwende mense is dat ons baie mooi oplet en sien wat is die fisiese behoeftes. Iemand se lippe is droog. Kan ek vir jou ietsie gee om te drink? Of dalk net iemand se hand vashou omdat dit sy fisiese behoeftes is. Dan die 6de kruiswoord, dit is volbring. Hierdie is een van die mooiste goed is dat iemand geskryf het, dis die behoefte om te weet dat my lewe was die moeite werd. Dit wat ek voor gekom het, dit is gedoen. Ek het afgehandel waarvoor ek gekom het. Ons almal wil aan die einde van ons lewe, wil ons wanneer ons sterf eintlik weet dat ons lewe was die moeite werd. Die tree wat ons geloop het, sal onthou word. Ons kinders, ons kleinkinders gaan ons onthou. En dan die 7de kruiswoord, Vader, in U hande gee ek my gees oor. Daai behoefte om op 'n stadium in hierdie proses oor te gee, en te sê, Here, ek laat gaan. Ek gee oor aan U, die behoefte aan oorgawe. Nou as julle hierdie so geluister het, dan sê julle hoor, ons is vandag by die 3de kruiswoord. Party bronne sê die 2de, party sê die 3de, omdat dit 'n verskillende evangelies is dit moeilik om kronologies presies te sê. Maar die 3de kruiswoord, vrou, daar is jou seun. Johannes, seun, daar is jou moeder. Waarom sê Jesus hierdie woorde aan die kruis? Wat is die rede hoekom Jesus daai dag aan die kruis tussen alles wat hy sê, dit vir Maria en vir Johannes sê? Wel, in die eerste plek was Jesus Maria se oudste seun. Want hy was die een wat eerste gebore was. Sy was nog 'n maagd, sy het swanger geword. Daarna lees ons het sy verder kinders gehad. Jesus het ander boeties en sissies gehad. Ons lees van hulle in die Bybel, maar hy was die oudste seun. En dit was die oudste seun se werk om te kyk dat die ma versorg is. En hierso hang die oudste seun aan 'n kruis. En hy is die een wat verantwoordelik is om haar te versorg. Daai stadium was Josef waarskynlik oorlede. En dit was Jesus se verantwoordelikheid om na sy ma te kyk as oudste seun. En hier aan die kruis draai daai verantwoordelikheid oor aan een van sy naby disippels. Iemand wat
wat baie naby was in Jesus se hele aardse bediening aan hom. En eintlik wat hy vir Johannes sê, Johannes, ek gaan sterf. Ek wil hierdie verantwoordelikheid wat ek teenoor my ma het, wil ek vir jou gee. Sal jy na my ma kyk? Waarom juis Johannes? Wel, die eerste plek dink ek is dat Jesus se broers, ons lees dat sy broers en sy susters het nog nie in hom geglo voordat hy opgestaan het nie. Dis eers na Jesus se opstanding wat hulle besef, maar hierdie Jesus wat saam met ons in dieselfde huis gebly het, was regtig die Messias. Die ander ding is dat daai dag by die kruis, toe Jesus sterf aan die kruis, was Jesus se boeties en sissies nie daar nie. Het julle dit opgelet? Sy ma is daar. Sy eie boeties en sissies is nie daar nie. Johannes is 'n getroue volger. Johannes is die jongste van die disippels. Johannes is iemand wat baie naby aan Jesus beweeg. Maar Johannes is ook die enigste manlike disipel by die kruis daai dag. En daarom sê Jesus vir Johannes, Johannes, kyk jy na my ma, vat jy hierdie verantwoordelikheid oor by my. En weet jy wat so mooi is, dat Johannes het hierdie verantwoordelikheid so goed nagekom. Johannes is een van die min disippels wat baie oud geword het. Die meeste disippels is om die lewe gebring. Hulle het 'n marteldood gesterf. Johannes het oud geword. Hy het nog baie jare geleef. Ek dink hy het 95 jaar oud geword as ek reg onthou. Maar die tradisie sê dat Johannes later saam met Maria is hulle na Efese toe en daar het hulle gebly en Maria en Johannes het albei baie oud geword, anders as die ander disippels. En Johannes het so oud geword omdat hy na Jesus se ma moes kyk. En daarom het hy nie soos die ander disippels so marteldood vroeg gesterf nie. Vriende, wat is die lesse vir ons uit hierdie gedeelte? Ek dink daar's 3 lesse wat ons vandag met mekaar kan deel. Daar's waarskynlik baie meer. In die eerste plek is dat ware disippels van Jesus is daar tot die einde toe. Ware disippels van Jesus vlug nie as dinge moeilik raak nie. Ons lees in hierdie gedeelte dat daar's 5 mense daar, 4 vroue en 1 man. In die afgelope tyd is dit nou weer vreeslik in die nuus. Wat is die rol van vroue in die kerk? Kan vrouens preek? Kan vrouens ouderlinge wees? Kan vrouens dit? Dis 'n debat wat ons eintlik al gedink het baie lank verby is. Onlangs het een van die kerke 'n besluit geneem dat daar nie meer plek is vir vroue predikante en vroue ouderlinge nie. Eintlik op grond van Genesis 2. Dis baie interessant dat die gesprek altyd teruggaan na Genesis 2 toe, van die vrou is na die man gemaak en nie terug na Genesis 1 toe, waar die man en vrou gelyk gemaak word nie. Maar ons sal op 'n ander dag oor daai gesprek gesels. Ek dink wat belangrik is vandag om raak te sien, is daai dag as Jesus sterf aan die kruis, is 4 van die 5 getuies van hierdie kruisiging is vroue. Daai oggend wanneer Jesus opstaan uit die dood, is dit vroue wat by die graf aankom om Jesus se liggaam te versorg. Hulle is die eerste wat raak sien dat die graf leeg is. Dis hierdie vroue wat terughardloop en vir die manlike disippels gaan roep en sê, kom kyk wat het gebeur. Het hy nie dalk opgestaan nie, of is hy nie weg nie? Vriende, hierdie vroue by die kruis wys vir ons iets van die kommitment van 'n disipel, wat nie weggaan wanneer dinge warm raak en ongemaklik raak nie. Vrouens wat tot die einde toe daar is, selfs as hulle ook dalk, soos Petrus, uitgehaal kan word deur die Romeine. En dis 'n groot voorbeeld vir ons. Disipelskap word getoets in ons lewe wanneer dit moeilik gaan, nie wanneer dit maklik gaan nie. 'n Tweede les in hierdie gedeelte is dat Jesus sien sy mense en hy sien ook hulle fisiese nood. Onthou, hy hang hier in 'n kruis. Ek dink dit moes vir Maria seker die swaarste ding gewees het. Terwyl ek voorberei, dink ek, hoe moet dit wees om by 'n kruis te staan en jou eie kind is besig om gekruisig te word aan hierdie kruis. Daar's ongelooflike skilderye, mens wens jy kan dit hier opsit om dit uit te beeld. Maar terwyl Jesus hier aan die kruis sterf, staan Maria en Johannes en die ander vroue hier onder, en terwyl hy eintlik, ek wil sê, 'n oorlewingsstryd is, hy's besig om te versmoor, sê die mediese wetenskap vir ons, aan 'n kruis versmoor jy jou longe druk toe. Hy bloei hom dood. Terwyl hierdie hele proses gebeur, sien hy onder die kruis sy ma en een van sy disippels raak en hierdie ander vroue, en hy's bekommerd oor hierdie ma van hom wat agterbly. Hy's sterwend, hy's op sy laaste, maar hy's bekommerd oor mamma wat moet agterbly. En dit gaan nie net oor mamma se geestelike lewe nie, dit gaan oor mamma se fisiese versorging. Wie gaan haar kyk? Wie gaan haar beskerm? Wie gaan haar oppas? En Jesus sien dit raak.
En weet jy, as jy hierdie gedeelte so lees, dan kan jy nie anders nie as om te sê dat die Here Jesus, die Vader, sien nie net my geestelike nood raak nie. As hy vandag na ons kyk, dan is dit nie net 'n kwessie van gered en ongered nie. As baie meer is dit. Hy sien my fisiese behoeftes raak. Matteus het al daarvan geskryf in Matteus 5 en 6, van hy weet dat ons kos nodig het. Hy weet ons het klere nodig. Hy weet al hierdie dinge. Hy ken ons fisiese behoeftes. En so mooi in die kruis vir oulaas sien hy nog hierdie gewone fisiese behoefte van sy ma langs die kruis raak. En waarskynlik van Johannes ook. En dan 'n derde les wat baie mooi is uit hierdie gedeelte, is daar rondom die kruis van Jesus ontstaan daar 'n nuwe familie. Toe ons Dinsdag bymekaar kom, toe sê ons, eintlik is dit die hoogtepunt van hierdie gedeelte. En dit is daar waar om daai kruis terwyl Jesus sterf, gebeur daar iets groot en dit is daar ontstaan 'n nuwe familie wat tot nou toe nie daar was nie. Twee mense wat geen verantwoordelikheid teenoor mekaar hoef te hê nie, kry 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. Vrou, daar's jou seun. Seun, daar is jou ma. Kyk na mekaar. In baie van die boeke sê hulle dat dit eintlik die ontstaan van die kerk is. Dis waar die kerk ontstaan, hier rondom die kruis van Jesus, wanneer mense wat eintlik niks met mekaar te doen het nie, verantwoordelik raak vir mekaar, 'n familie word van mekaar, 'n geestelike familie. Want hy op 'n stadium toe kom roep hulle vir Jesus. Markus vertel dit en hy sê hulle het vir Jesus kom roep, toe sê hulle vir hom, jou moeder en jou broers en jou susters is hier buite. Toe sê hy, wie is my moeder en my broers en my susters? Dis nie die mense wat gebore is en in dieselfde huis as ek bly nie, dit is elkeen wat die wil doen van my Vader. Dis my ma en my boeties en my sissies. Almal wat my Vader se wil doen, dis my familie. As jy in die Here glo, kry jy 'n nuwe geestelike familie. Weet jy, as 'n moslem sy hart vir die Here gee en hy kom tot bekering, dan verloor hy sy biologiese familie. Hulle sterf hom af, hulle sny hom af, hy is nie meer deel van hulle nie. Die enigste familie wat hy nou het, is daai groep mense saam met wie hy aanbid, die kerk. Dis sy familie, dis al familie wat hy het. Dit word sy nuwe familie. En daarom in die vervolgde lande besef die kerk hierdie ding van familie wees nog baie meer as ons. Want dis baie mense se enigste familie wat hulle oor het as hulle aan die Here behoort. Vriende, ons is nie maar net sommer 'n klompie mense wat elke Sondag besluit, man, ek sing nie op my eie so mooi nie, kom ons gaan sing saam. En ons 'n klompie mense wat elke Sondag kerk toe kom en sê, maar kom ons luister net saam hoe word daar gepreek of iets. Dis baie meer as dit. Ons kom hiernatoe want ons is 'n familie van mekaar. Die Here het ons 'n familie gemaak. 4 jaar gelede het ek en Tersa hiernatoe gekom en ons het die voorreg gehad om deel te word van hierdie familie. Dat 'n familie eintlik sê, ons maak oop vir julle, ons nooi julle in, word deel van ons. En dis ons werk as kerk, is om mense in te nooi en te sê, maar word deel van ons familie. Ons wil nie net jou kollekte hê nie, ons wil nie net jy moet kerk toe kom nie, ons wil jou leer ken, ons wil 'n pad saam met jou loop. Ons wil lief wees vir mekaar. Ons is boeties en sissies. En in so gemeentes soos hierdie, is daar nie net 'n klomp jong mense of 'n klomp ou mense nie. In enige familie is daar ouer mense, daar's jong mense, daar's kleiner kinders, daar's agterkleinkinders. So lyk families. Dis hoe die kerk van die Here Jesus lyk. En daarom is die hartseerste ding is as ons sê dat maar elke ouderdomsgroep wil eintlik sy eie ding doen. Die dag as ons kom en ons sou kerke hê en jy het 'n kerk en dis net vir jong mense, jy het 'n kerk dis net vir ou mense en hier's 'n kerk net vir middeljariges, dan het ons die grootste rykdom van die evangelie verloor. Want die evangelie is soos 'n familie, dis soos 'n gesin. Daar's plek vir die ou mense en daar's plek vir die kinders en daar's plek vir die ouens wat in hulle storm en drangjare is en alles. Daar's plek vir almal in hierdie familie van die Here. En dis binne in hierdie familie wat ek leer om te sê, maar ek hou nie van die liedjie nie, maar ja, ek so opgewonde as my kleinkind dit sing en ek sing dit so lekker saam want ek kan sien wat beteken dit vir hom. En ons leer vir die kleinkinders om te sê, maar hierdie is oupa se lied. Al hou jy nie daarvan, jy sing dit saam omdat oupa daarvan hou. Want dis hoe 'n familie van die Here werk. En 'n familie van die Here is daar plek vir almal, vir verskillende ouderdomme. Vriende, is dit nie fantasties nie, né? Dat elkeen van ons, ek het nie meer 'n pa en 'n ma op die aarde nie, my pa en ma is albei oorlede. Baie van ons wat hier sit.
Is dit nie wonderlik dat ons in 'n gemeente is en ons kry ander paas en maas wat die Here vir ons gee. Daar's ander ooms en tannies wat op ons pad kom en vir ons as paas en maas raak. Dat mens kom aan in hierdie gemeente en skielik het jy 'n klomp oupas en oumas bygekry. Baie. En jy kom in hierdie gemeente aan en is 'n ouma en haar kinders is ver, haar kleinkinders is ver en skielik gee die Here vir ons ander familie, ander kleintjies vir wie ons kan lief wees. Want rondom die kruis word mense 'n familie. Kom maar verbintenis tussen hulle. En in hierdie familie is ons lief vir mekaar, ons is verdraagsaam, ons het respek vir mekaar, ons is lief vir mekaar. Dis die groot verskil tussen die kerk en 'n klub. In die kerk is ons nie net klomp mense wat dieselfde belangstelling het en daarom kom ons by mekaar nie. Dalk verskil ons belangstellings heeltemal. Ons kom hier by mekaar want Jesus se kruisdood het van ons 'n familie gemaak. En daarom is mense in 'n kerk broers en susters van mekaar. Boeties en sissies wat hier sit. Pappas en mammas. Jy al gedink as jy daai versie van Jesus sou toepas dat Jesus sê elke oom en tannie en onderrivier wat die wil van my Vader doen, is my pa en ma. Dis wat Jesus gesê het. Het jy al aan gedink dat hy gesê dat elkeen in hierdie gemeente wat my wil doen, is my boetie, my sussie? Dit was Jesus se eie woorde. In hierdie familie van die Here is ons baie verskillend. Ons dra nie dieselfde klere nie, ons skreeu nie vir dieselfde rugby spanne nie. Almal kan nie vir die Bulle skreeu nie. Daar is verskillende spanne. Ons is nie dieselfde politieke partye nie. Ons voel nie dieselfde oor Israel en Iran nie. Ons voel nie dieselfde oor Rusland en Oekraïne nie. Daar's baie sentimente. Ons het verskillende gewoontes, verskillende sosiale stande. Ons verskil. Maar ons is een familie want Jesus maak ons een. Iemand skryf en dit is my so mooi. Hy sê the family of God is a strange bunch. Is dit nie so nie? Die familie van die Here is 'n snaakse klomp mense. Hulle is so verskillend, maar hulle is so lief vir mekaar. En binne in hierdie familie van die Here sê die Bybel is daar plek vir die tollenaars, daar's plek vir die dokters soos Lukas, daar's plek vir die vissermanne soos Petrus. Daar's plek vir die ouens wat ander politieke tradisies het. Selfs die ekstremiste was daar. Daar was selote in Jesus se disipelgroep. Daar was plek vir die seuns van die donder, Jakobus en Johannes. Daar was plek vir mense wat twyfel soos Thomas wat gesê het ek sukkel om te glo. Daar was plek vir voormalige prostituie, vir Jode, nie-Jode, Samaritane, mans, vrouens, ou mense, kinders, ryk, arm, geleerd, ongeleerd. God het die weirdste familie in die hele wêreld. Is dit nie waar nie? En ons is deel daarvan. Vriende, ek wil afsluit en sê Jesus is aan die kruis en hy kyk vir Maria en hy sê vrou, daar's jou seun en hy kyk vir Johannes en hy sê seun, daar's jou moeder. Ek wil net vir 'n oomblik kyk langs jou. Kyk bietjie wie sit langs jou. Nie skaam wees, jy loer vir hulle. Kyk bietjie wie sit daar. Nou ek wil sommer net Jesus se woorde vandag herhaal. En sê kyk daar langs jou. Moeders, daar's julle seuns. Seuns, daar's julle moeders. Daar's jou boeties, daar's jou sissies. Daar's die mense wat die Here jou familie gemaak het. En ek is so dankbaar vir hierdie familie waarvan ek en Tersa kan deel wees. Dit is so ongelooflik. Dit is so ongelooflik om te kan lief wees vir mekaar. Ja, ons word kwaad vir mekaar. Waar is Anton? Anton? Ek en hy werk so lekker, en Michiel, ons werk so lekker. Party dae dan is ons vies vir mekaar, maar ons is so lief vir mekaar. En ons is so lief vir mekaar in die gemeente. Elke oom, elke tannie, elke kind. Is dit nie fantasties nie? Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie vir die familie wat U vir elkeen van ons gegee het. Dankie vir nuwe paas, nuwe maas, nuwe oupas, nuwe oumas, vir nuwe kinders. Dankie dat U ons 'n familie van mekaar maak en dat ons in hierdie familie soveel wonderlike hoogtepunte kan beleef. Gister se bazaar. Vanoggend word ons weer stil voor U. Vanmiddag huil ons saam met François en sy familie. In die week werk ons saam en ons gee sop. Ons bid saam, ons kom in 'n groepie saam. Ons leer mekaar ken, ons eet saam. Ons kuier saam met mekaar. Here, dankie vir die familie wat U vir ons gegee het.
Ons dankie daarvoor. Help ons om lief te wees vir mekaar. Help ons om by mekaar te bly deur dik en dun. In Jesus se naam. Amen. Goed vriende, nou moet ons trane afvee en ons moet vorentoe gaan. Kom ons sing 'n lied, 'n mooi lied. Ons gaan uitgrawe daai die CSV se liedjies uit. Dis net so 'n mooi lied, né, wat sê bind us together Lord. En die tweede vers sê keep us together. Kon nie Afrikaans lied kry wat dieselfde sê nie, vergewe. Kom ons sing hierdie liedjie en ons sê bind us together, keep us together. Vriende, dankie sê elkeen van julle wat vanoggend kom saam kuier het. Ek wil net sê as ons klaar is vanoggend, daar's heerlike koffie en tee in die maalruimte. Daar's ook nog puddings te koop van gister wat oor is. So dis nou maar 'n kwessie van die wat eerste daar is sonder dat ons nou mekaar omstamp soos by die sokker. Daar is puddings te koop, julle is welkom. Daar's ook pannekoeke, daar's bordjies met 10 pannekoeke wat nie suiker op het nie, wat pappa lekker vulsel kan insit. So julle kan dit daar vat, jy kan net 'n donasie los as julle wil. En dan gaan ook pannekoeke met suiker wees, lekker kaneelsuiker pannekoeke saam met die koffie. So kry gerus. Ons sluit op so 'n manier sommer net die bazaar ook af. Ons gaan bid vir die seën van die Here en daarna gaan ons die seënlied sing. Net sê dat gister by die bazaar sê 'n tannie vir my, ons groet mekaar en gee haar 'n drukkie en sy sê dis vir Sondag by die kerk so lekker as sy drukkies kry en goeders en sy sê weet jy wat, as ons aan die einde van die diens die seënlied sing en ons hou hande vas, is die enigste tyd in die week dat iemand my hand vashou. Is dit nie mooi nie? As ons klaar die seën uitgespreek het, dan vat ons mekaar se hande en ons bid mekaar die seën toe. Kom ons sluit die oë. Here, dankie vir 'n nuwe familie. Dankie vir al die boeties en sissies, al die pappas en mammas, al die oupas en oumas, al die kinders, al die kleinkinders. Dankie dat U ons Vader is. Amen.